Goeiemorgen en baie welkom bij vandaagse Sout van die Dag. Dit is my voorreg om vandaag met julle te deel uit Romeine 14. En hier kom neer Paulus vir ons wat het beteken om mense wat van ons verskil, hoe ons hulle moet hanteer, en dat ons hulle nie moet oordeel nie, maar hulle moet aanvaar soos hulle is. Hy gebruik een voorbeeld waar hy sê, sommige mag dalk nog swak wees in die geloof. En ons kan nie daarvoor oordeel nie, ons moet hulle so aanvaar. Ek dink ons is somtijds vinnig om vinger te wys na ander. Maar Paulus is baie sterk in Romeine 14 vers 8 waar hy sê, of ons nou lewe en of ons sterwe, ons is volkome sy eiendom. Ons moet dus alles wat ons doen, doen om God te verheerlik, want ons behoort aan hom. Vers 11 sê verder, en dit is my baie belangrike vers, daar gaan een dag kom wat elke knie voor God gaan buig, en elke tong gaan bely, dat hy God is. Ons moet dus sorg dat ons saak reg is hier op aarde, want ons gaan geoordeel word en ons gaan verslag moet doen oor ons eie lewe. Ek dink Paulus kom sê vir ons, die ander goed is bietjie bysake. Dit gaan nie oor wat ek eet of wat ek drink nie, maar dit gaan alles net oor my verhouding hier op aarde met God. Die ander goed is van minder belang, maar dit breek God se werk af. As jy doen, en as dit wat jy doen nie uit jou geloofsoortuiging is nie, is dit sonde. Ons moet dus seker maak dat ons nie deur ons dade die rede is dat ander mense om ons, maar ook belangrik, selfs ons medegelowiges struikel en val nie. Ons moet dit vir ons medemens maklik maak om hoe ons in die manier wat ons optree, in die manier wat ons dinge doen, vir hulle maklik maak om God te wil glo, maar ook om hom te wil volg. So hier is my uitdaging vir vandag. Kom ons gebruik vandag en ons soek een geleentheid waar ons werkelijk sout vir iemand kan wees, deur vir daardie persoon een rigtingaanwyser te kan wees, na God, om vir hom een lig te wees, een leiding te gee, om by God uit te kom.